Hey, broers en zusters in geloof, hoe wonderlijk is het om op hierdie manier ook met mekaar te kan wees, al is ons nie fysisk by mekaar nie. Kom ons begin ons saam wees deur te bid, en te vraag ook vir die seën van die Here op hierdie uur of wat van stil oordenking. Kom ons sy oë en bid ons saam. Ons het U baie lief, o Here. Heere, U is ons skuilplek, U is ons veilige vesting, U is die rots by wie ons skuiling vind, U is ons sterk verlosser, ons skild. Vader, daarom het ons na U toe vlug in hierdie oggend te vra, Heere, gee aan ons genade en vrede in hierdie tyd. Skenk het aan ons, in ons Heere Jesus Christus. Werk het aan ons deur die kragtige werk van U Heilige Gees. Ons pleit van U in die naam van ons koning en ons verlosser, Jesus Christus. Amen. Kom ons begin ons saam wees deur die Here te loof met Psalm 93. Ons gaan 4 verse van die Psalm sing en daarna gaan ons ook ons geloof saam bely. Hierdie psalm sing op 'n besonderse manier oor die heerlikheid en die koningskap van ons Here. Ons loof hom en daarna bely ons geloof saam. Die Here heer die kleed van heerlikheid, wat hom omstraal is enkel majesteit. En deur sy krag wat enkel triomfeer, hou alle stand het wankel nimmer meer. Die troon, o Heer, het ewe vastgestaan, U is die Heer van ewigheid afaan, rivier en meer het voerend opgebruis, hooge hef geklots met groot gedruis. Maar oor al in die hoogte se die Heer, geweldiger as vloed van storm en meer, geweldiger as golwe van die see, as hy van bo sy stormbevele gee. Al die getuienis, Heer is gans getrouw, belofte woord sal hy vir altyd hou. Die tempel sal wat ook om ons vergaan, net soos die trouw ons kenbaar bly bestaan. Ons bely ons geloof vanoggend deur artikel 1 van die Nederlandse geloofsbelijdenis. Die Nederlandse geloofsbelijdenis is opgestel net na die reformatie, in die tyd waar die gemiddelde kerkganger, die gemiddelde gelowige nie toegang gehad het tot die Bybel nie, waar hulle nie toegang gehad het tot die vermoë om te kan lees nie. En toe die kerk hierdie belyne skrif opgestel om ook in die eenvoudige taal te sê, wat glo ons as christene van die reformatie? En ons bely volgens soos volg. Ons glo almal met die hart en bely met die mond, dat daar een enige en enkelvoudige geestelike wese is wat ons God noem. Hy is ewig, onbegryplik, onsienlik, onveranderlik, oneindig, almagtig, volkome wys, regverdig, goed en die alleroorvloedigste fontein van alles wat goed is. Psalm 104 sing juist hiervan, van die Here wat die skepper is, wat die hele natuur in die holte van sy hand hou. En kom ons bevestig hierdie belydenis van ons ook met sang, met lied, met Psalm 104. Ons gaan daar vers 1, 6, 19 en 20 sing. Wak op my siel en loof die Heer, my God, U is sy neem en seer,
Verhewe in U majesteit, U is bekleed met eerlijkheid. Ook vir die siel was daar een merk, sy woede is daarin geperk. U stuur die sterk volteine uit, die berge reis van stroom geluid. Lach glorie zonder maat of berg, die Heer verblij uit al sy werk. Hy wat net kyk en ek so stand, en as hy slaan staan berg aan brand. Ek wil terwyl ek lig geniet, Gods grootheid sing in psalm en lied, en die oorpeins ek van my gees, mag dit om wel gevallig wees. Om welgevallig te wees, beteken om te doen en te leef en te wees, soos wat die Here daarvan hou. Ons het gesing dat die oorpeinsing van my gees, die manier waarop ek dink, dit wat ek beleef, mag dit goed en wonderlik wees vir die Here. En die Here leer ons ook hoe hy wil hê ons so moet leef, hoe dit moet duidelik word in ons lewensstyl. Ons hoor dit vanoggend in Romeine 12. So daarna die eerste 8 verse luister. En nou doen ek 'n beroep op julle broers, op grond van die groot ontferming van God, gee julle self aan God as lewende en heilige offers wat vir hom aanneemlik is. Dit is die wesenlike van die godsdienst wat julle moet beoefen. Julle moenie aan hierdie sondige wêreld gelyk word nie, maar laat God julle verander deur julle denke te vernuwe. Dan kan julle ook onderskei wat die wil van God is, wat vir hom goed en aanneemlik en volmaak is. Krag is die genade wat aan my gegee is, sê ek vir elkeen van julle, moet jy van jouself meer dink as wat jy behoort te dink nie. Nee, lê jou liever daarop toe om beskeie te wees in ooreenstemming met die maat van geloof wat aan elkeen toebedeel is. Ons het baie lede in een liggaam, en die lede het nie allemaal dieselfde funksie. Net soos ons, is ons baie in Christus een liggaam, en allemaal afsonderlik lede van mekaar. Ons het genadegawes wat van mekaar verskil, volgens die genade wat God aan elke van ons gegee het. As dit die gawe van profesie is, laat ons dit gebruik in ooreenstemming met die geloof wat ons bely. As dit is om te dien, laat ons dien. As dit is om te onderrig te gee, laat ons onderrig gee. As dit is om mense te bemoedig, laat ons hulle bemoedig. As ons gee, laat dit sonder bybedoelings wees. As ons leiding gee, dan met toewyding. As ons ander help, dan met blymoedigheid. In hierdie tyd waar ons vandag leef, waar ons in 'n grendelstaat is, waar ons oorlaai word met inligting oor wat in die wêreld aan die gang is, is dit so maklik om soos die res van die mense rondom ons, die res van die wêreld te begin dink, om vasgevang te raak in vrees, in paniek, in bekommernis, in twyfel. En ook dan kom die Here en hy sê volgend vir ons, julle moet nie aan hierdie sondige wêreld gelyk word nie, maar laat God julle verander, deur julle denke te vernuwe. Dan sal julle ook aan onderskei wat die wil van God is, wat van hom goed en aanneemlik en volmaak is. Hoe maklik het dit nie in die afgelope week al gebeur, om maar net soos die res van die wêreld te dink, en bekommer te wees nie. Hoe maklik gebeur het nie, dat ons dit wat ons nou beleef, losmaak van ons verhouding met die Here nie. Dat ons nie ook besef en onthou, dat die Here ook tydens COVID-19 steeds in beheer is nie. En ook dan bring het verwydering in ons verhouding met die Here, en dit moet ons ook bely. Dit moet ons ook herkend toe door die Heere en vraag dat hy ons sal vergewe, dat hy ons ook sal nader trek aan hom. Kom ons doen dit met Psalm 38 volgend. Ons gaan vers 1, 15 en 17 sing, en daarna gaan ons ook saam een gebed doen. Straf toch nie in ongenade my misdade, Heer, verdra my met geduld, want
God ook nie een toer ontsteek nie, en nie wreek nie, op my sonde en sonde skuld. Ja, ik belei voor u my sonde, onomwonde, en bekommerd oor my kwaad, maar my vijand lewe prachtig, altijd machtig, in een offerhewe staat. Wil my heren hier die lewe nie begewe, wees nie ver van my gebed, oor die roepstem van lyde, o bevrijder, wat mij altijd uit wou red. Ons Vader in Hemel, ons bid U as die groot koning oor die heelal. Ons erken en bely dat U almagtig is, dat U hierdie hele skepping in die holte van U hand hou. En ja, Here, ook wanneer daar onverklaarbare dinge in hierdie skepping is, dinge wat ons kan moedeloos en bang maak en wat kan verwoesting saai, kom ons na U toe. Ook in hierdie oggend toe ons voorbidding, Here, vra, mag dit so wees dat deur hierdie hele COVID-19 pandemie U naam groot gemaak word. Vader, ons verstaan nie hoe nie, ons verstaan nie hoe dit moontlik is nie, maar ons weet, op die ou einde sal dit ook tot die eer wees. Daar het ons toevlug in U neem, en vra Here, troos ons ook en versterk ons ook vanoggend met U woord. Dankie dat die woord lewend is, dat dit inspreek in ons lewens ook vandag, dat dit ons ook hier opbou en versterk. Ons bid dit in die naam van ons koning en ons verlosser, Jesus Christus. Amen. Ons luister vanoggend na Matteus 14. Matteus 14, ons gaan vanaf vers 22 na vers 32 luister. En die hoofstuk met van Matteus 14 begin waar die Johannes die Doper deur Herodes doodgemaak word en word onthoof. En dan hoor ons vanaf vers 13 hoe Jesus homself afsonder wanneer hy van hierdie nuus hoor. Hy is ontstel daaroor. En dan gaan hy eintlik na 'n plek van afsondering, maar die mense volg hom en dan genees hy siektes. En daarna dan gee hy ook vir die mense kos. Dit is die eerste vermeerdering van die brood, waar 5 brode en 2 visse vermeerder is om vir meer as 5000 mense kos te gee. En net na hierdie gebeure hoor ons in vers 22 dan die volgende. Net daarna het Jesus sy disippels in die skuit laat klim, om so lank voor hom uit te vaar na die oorkant toe, terwyl hy nog eers die mense huis toe laat gaan. Nadat hy die mense weggestuur het, het hy alleen na die berg toe gegaan om te bid. Toe dit antwoord, was hy daar alleen. Die skuit was reeds 'n paar kilometer van die huiskus af en is deur die golwe geteister, want die wind was van voor. By dagbreek die volgende môre het hy op die see na hulle toe aangeloop gekom. Toe sy disippels hom op die see sien loop, het hulle groot geskrik en gesê, "Dis 'n spook!" Van angs het hulle hard begin skreeu. Maar Jesus het dadelik met hulle gepraat en gesê, "Wees gerus, dit is ek. Moenie bang wees nie." Toe sê Petrus vir hom, "Here, as dit regtig U is, beveel my om op die water na U toe te kom." "Kom," sê hy. Petrus het in die skuit geklim, op die water begin loop en naby Jesus gekom. Maar toe Petrus sien hoe sterk die wind is, het hy bang geword en begin sink en uitgeroep, "Here, red my." Dadelik het Jesus sy hand uitgesteek, hom gegryp en vir hom gesê, "Klein gelowige, waarom het jy begin twyfel?" Hulle het toe in die skuit geklim en die wind het gaan lê. Die manne in die skuit het voor Jesus gekniel en gesê, "U is waarlik die seun van God." Ons gaan die woorde van vers 31 oor nadink.
Dadelijk het Jezus sy hand uitgesteek, om gegryp en vir hom gesê, klein gelovige, waarom het jy begin twyfel? Ons hoor ook in die psalms, hoor ons van hoe die Here sy hand uitstrek en ons gryp en ons help. Psalm 18 is een van daardie psalms. Ons gaan vers 9 nou saam sing, dit gebruik om hierdie vers ook vast te lê. In vers 9 gaan ons sing hoe die Here sy hand uitstrek en hy dieptes ons optrek. En dan gaan ons hierdie woorde sing wat ek graag wil verduidelik. My vyande te sterk vir my, gebreidel in hul raserry. Een gebreidel is om een toom in iemand te sit. Soos wanneer die toom in een perd te bek sit om het perd te kan beheer. So sing hierdie psalm ook daarvan, dat selfs ons vyande word op die ouende deur die Here ook beheer wanneer hy moet ingryp. Dat het ook dan tot ons bestwil sal wees. Kom ons gebruik hierdie woorde om hierdie psalm, of hierdie psalm om Matteus 14 vers 31 vast te lê en dan gaan ons luister na die verklaring hiervan. Sy hand het hy van bo gestrek, gegryp hy dieptes my getrek, my vyande te sterk vir my, gebreidel in orasernij, hold aan gestorme dag van nood, maar God my helper was nabij, in ruimtes is ek uitgelei, want sy behaal in my was groot. Dan gaan amper, dit is dan nie dag voorbij, waar mens nie oor iets twyfel nie. Ons kan eintlik sê, dit is deel van ons lewe. Ons word omring met dinge wat ons kan dat twyfel. Maar wanneer ons nou een gedeelte soos Matteus 14 vers 31 lees, waar die Here Jesus sê, klein gelovige, waarom het jy begin twyfel? En ons lees in die evangelies ander gedeeltes wat gaan oor twyfel en bekommernis, dan kan ons makkelijk die gevolgtrekking maak dat het sonde is om te twyfel. Dit is verkeerd en daarom mag ek glad nie twyfel nie, daar mag vir geen vorm van twyfel eers in my lewe wees. Ons kan amper sê dat ons kan dink dat twyfel en twyfelachtigheid verklap eintlik iets van een klein geloof of selfs een ongeloof in ons levens. Maar ons moet echter een lijn trek, een onderscheid maak oor die type twyfel wat jy beleef. Want sien, daar is een twyfel wat jy kan beleef wat nie invloed het op jou verhouding met die Here nie. Dit is typies situasies wat waaroor jy as persoon nie beheer het nie. Wat door ander mense en omstandighede en gebeurlikhede bepaal kan word en gestuur kan word. Dit hang van hulle af. Ons kan hierdie type twyfel eintlik meer onsekerhede noem. Na soveel van hierdie onsekerhede in ons lewe op die stadium. Kom ons gebruik een voorbeeld. Een goeie voorbeeld hiervan sal wees of ons nie weet wat die brandstofprys in my maand gaan maak nie. Want ons weet nie wat gaan die rand doen in die jaar wat in die maand het voorleen nie. Gisteraand of gister is Suid-Afrika tot rommelstatus afgegradeer, volledige rommelstatus. Die olieprys wissel en wik en weeg. Die coronavirus of COVID-19 slaai verwoesting in die ekonomiese wêreld en daarom is het onseker oor wat ons in my maand gaan betaal vir brandstof. Hierdie type onsekerhede het nie noodwendige invloed op jou verhouding met die Here nie. Dit beteken nie dat jy skielik twyfel in die versorging van die Here nie. Dit is bloot net 'n onsekerheid. Maar dan is daar ook 'n ander type twyfel. En dit is die twyfel wat jou hart en jou menswees eintlik in twee skeer weens die twee kante van 'n saak. Baie spesifiek word jou hart jou mens is in twee geskeer deur jou verhouding met God aan die een kant en die ongemaklike, ons kan ook sê die ongekende situasie aan die ander kant. En dit is die type twyfel wat lynreg teen jou geloof ingaan en teenoor dit wat die Here van homself bekend maak. Dit belemmer jou verhouding met die Here. Dit is die twyfel waar jy begin wonder, is die Here werklik nog in beheer? Sorg die Here werklik nog vir ons. Gee hy nog werklik vir ons om.
is het werkelijk die moeite waard nog om die Here te dien in so'n stikkende wereld? Dit is juist in die type twyfel waarteen die Here is. En juist dit is die type twyfel wat Petrus beleef het daardie aand op die see van Galilea. Daar toe op die water geloop het en begin sink het. En om werkelijk te verstaan wat Petrus hier beleef het, en om te verstaan wat er geweldige troost daar vir ons in hierdie gedeelte is, moet ons die achtergrond onthou. Hierdie waterloop van Petrus het gebeur terwyl Jesus nog in Galilea bezig was met sy bediening. En Jesus se hele bediening in Galilea kan ons eintlik onder een groot opskrif saamvat. En hierdie opskrif is, Jesus maak met woord en daad God se koninkryk bekend. Jesus maak met woord en daad God se koninkryk bekend. Die hele bediening in Galilea het daaroor gegaan om aan die Jode duidelik te maak dat God koning is en bly en dat sy heerskappy sal duidelik word en moet duidelik wees. En daarom na die wonders wat die Here Jesus in Galilea gedoen het, nie maar net oulike triks van ons Here was nie. Elke wonder wat die Here gedoen het, was daarom duidelik te maak dat hy steeds koning is. Dat God regeer. Aan almal en alles moes dit bekend gemaak word dat God koning is en bly en dat hy in beheer is en bly. Net voor hierdie waterloop van Petrus hoor ons hoe die Here Jesus een kant toe gegaan het en hoe mense hom gevolg het en dan maak hy siekes gesond. En dan net daarna dan neem hy die 5 brode en 2 visies en hy vermeerder dit en hy gee vir meer as 5000 mense kos. En ook hierdie 2 wonders wat die Here Jesus hier gedoen het, was nie maar net 'n manier om mense te versorg of mense kos te gee nie. Ja, die Here gebruik hier eintlik 2 basiese menslike behoeftes, die behoefte aan gesondheid en aan voedsel, gebruik hy om die heerskappy van God bekend te maak. Dat God regeer en dat hy as Jesus Christus die een is wat dit duidelik maak en dit doen. Juist dit is die boodskap. Jesus Christus is die Here oor die skepping. En dit is wat Petrus en die ander disippels moes sien. Jesus Christus is Here. Hy is koning ook oor die natuur. En daarom kan hy die natuur gebruik soos hy dit nodig ag om sy naam groot te maak en bekend te maak. En dan stuur die Here vir Petrus en die ander disippels met die skuit na die ander kant van die meer toe. Trouwens, as ons mooi gaan kyk in die Grieks staan daar, dat die Here Jesus hulle gedwing het om te gaan. En met hierdie dwang stuur die Here Jesus Christus hulle op 'n plek waar hulle steeds in God se wil is, ten spyte van die feit dat hulle in 'n storm gaan bevind. Dit is, broers en susters, dit is altyd beter om in die wil van God te wees terwyl jy in 'n slegte situasie is. Eerder as wat jy in 'n goeie of 'n aangename situasie is, buite God se wil. Dit is altyd beter om in die wil van God te wees, terwyl jy in 'n slegte situasie is. Eerder as wat jy in 'n goeie of 'n aangename of 'n gemaklike situasie, buite God se wil is. Sien, broers en susters, in hierdie storm, nadat die disippels die hele nag gespook het en geworstel het om kop bo water te hou, kom Jesus na hulle toe aangeloop. En hierdie was weer 'n bevestiging dat Jesus waarlik God is. Dit was meer van 'n bevestiging dat Jesus waarlik God is, as wat dit bloot net 'n wonderwerk was. Ons lees op baie plekke in die Ou Testament, lees ons van profete van die Here wat wonders gedoen het met water. Dink maar aan Moses, aan Joshua, Elia, Elisa. Hulle almal het wonders met water gedoen. Maar die enigste een van wie ons in die Ou Testament lees dat hy op water loop, is God self. En die disippels, as Joodse jongmanne, was goed bekend met die Ou Testament. Hulle het geweet, dis net God wat op water kan loop.
En daarom het hulle eers gedink dat dit 'n spook is wat aan hulle verskyn. Dit was hulle enigste logiese verklaring van dit wat hulle kon beleef. Dit was die enigste manier wat hulle kon verstaan wat hulle sien. Maar wat hulle eintlik daar voor hulle oë gesien het, was 'n duidelike bewys dat Jesus waarlik God is. En om hierdie bevestiging aan hulle duidelik te maak, sê Jesus: "Wees gerus, dit is ek. Moenie bang wees nie. Dit is ek." Hierdie woorde is presies die woorde waarmee God homself aan Moses bekend gemaak het toe hy hom geroep het in Exodus 3. En dit is dieselfde woorde wat Jesus weer en weer in die Johannes Evangelie gebruik om sy godheid te bevestig. Wanneer hy sê, ek is die brood van die lewe, ek is die weg en die waarheid in die lewe, ek is die opstanding in die lewe, ek is die ware wingerdstok, ek is die ingang vir die skape, ek is die goeie herder. Wat Jesus hiermee vir die disippels sê, is dat dit wat hulle voor hulle oë sien, en dit wat in hulle gedagtes op daardie stadium leef oor wie Jesus is, dit is waar. Hy is God wat mens geword het. En dit is daarom dat Petrus dan vir die Here sê, Here, as dit regtig U is, beveel my om op die water te loop. Petrus het geweet dat net God is wat op water loop, en dit is net God wat by magte sal wees om mense op die water te laat loop. Net God kan dit doen. En daarom dat die Here Jesus dan instem tot Petrus se versoek. Misschien Petrus se versoek was nie 'n toets nie. Hy wil nie die Here daarmee toets nie. Dit was nie 'n wens om 'n sekere wonder te sien nie, maar dit was 'n opregte begeerte om by Jesus Christus te wees. Om by die lewende God te wees. En daarom dat Petrus hom hier aanspreek as Here en nie net as leermeester, soos wat hy gewoonlik het nie. Petrus erken hier vir die eerste keer dat Jesus werklik die Here, dus God is. En net so ook met die ander disippels. Ons hoor wanneer Jesus en Petrus terugklim in die skuit, in die boot, nadat Jesus vir Petrus gered het, dan val hulle voor hom neer en dan erken hulle hom. Hulle aanbid hom met hierdie woorde: U is waarlik die Seun van God. As ons hieroor dink, hoe hartseer is dit dan nie, wanneer Petrus begin twyfel, toe hy die sterk wind sien nie. Net die vorige dag het hy gesien hoe die Here Jesus siekes genees, hoe hy met 5 brode en 2 visies vir duisende mense kos gee. Net die vorige dag het hy daardie wondertekens gesien dat Jesus Christus koning oor die hele natuur is. En hier waar hy nou 'n sterk wind sien, begin hy skielik twyfel of dit werklik so is. En wat dit nog erger maak is, ons hoor dat daar staan dat Petrus was naby Jesus. Hy was reeds by Jesus gewees en toe begin hy twyfel. Ten spyte van al die maniere waarop die Here Jesus Christus sy godheid aan hom bekend gemaak het in die 24 uur voor dit, twyfel Petrus. Daar word Petrus se menswees in twee geskeur, tussen die wete dat Jesus waarlik God is aan die een kant en sy ervaring van die see van Galilea as 'n visserman aan die ander kant. Toch laat die Heer hom nie daar nie. Die Heer Jesus los hom nie in sy twyfel nie. Die mens mag dalk twyfel, maar God tree doelgerig op. In hierdie hoofstuk, Matteus 14 vers 13 tot 33, word al 3 keer gesê dat Jesus dadelik iets gedoen het. En hier ook, hier wanneer Petrus na die Here uitroep, red hy dadelik. Hy staan nie ver weg van Petrus af nie.
Hy wag nie tot Petrus se kop eers onder die water is en begin wegsink nie. Net toe Petrus begin sink en hy roep na die Here, het die Here hom dadelik gegryp. Dadelik is die Here daar. Hou hy hom vas. Dalk beleef jy nie op hierdie oomblik twyfel nie. Dit is maar nog by die begin van hierdie grendelstaat, die lockdown. Maar wat daarvan is die aantal infeksies nie afneem soos ons hoop nie? Wat daarvan is hierdie 21 dae 93 dae word? Wat daarvan is een van jou geliefdes COVID-19 opdoen? Wat daarvan is jy een van hulle aan die dood moet afstaan? Sal jy dan steeds, sonder om te twyfel en in vrymoedigheid kan bely, dat God die alleroorvloedigste fontein is van alles wat goed is? Is juist wanneer jy so in jou twyfel gaan begin sink, waar die Here jou sal gryp. As gelowige het ons die troos, dat die Here ons nooit sal los nie. Die manier waarop die Here Jesus ons vandag gryp, is deur sy Heilige Gees. Die Heilige Gees is die trooster wat aan ons gegee is. Die Heilige Gees is die een wat ons daaraan herinner, dat ons altyd aan God behoort. Hy is die waarborg dat ons altyd die eiendom van God sal bly. Gaan lees gerus Efesiërs 1 vers 13 tot 14. In die eerste manier waarop die Heilige Gees ons in hierdie situasie stroos, ons gryp, ons te hulp kom wanneer ons twyfel, is om ons daaraan te herinner dat Jesus Christus ons Hoëpriester is wat vir ons in gebed intree by ons Hemelse Vader. Hy is self in die hemel aan die regterhand van God. En daar pleit hy vir ons. By God in ons Vader se teenwoordigheid is Jesus Christus besig om vir jou en my te pleit. En hy is nie een wat vir ons pleit sonder om simpatie met ons te hê nie. Hy is immers in alles aan ons gelyk behalwe aan die sonde. Daarom wat hy sympathie met ons swakhede het, ook wanneer ons twyfel. En daardie aand op die see van Galilea die twyfel in Petrus se oë en sy hart gesien. En hy sien dit ook raak wanneer haar twyfel in jou oë en in jou hart is. En juist dan tree hy vir jou in by ons Hemelse Vader. Die tweede manier waarop die Heilige Gees ons swakheid bystaan, wat hy ons troos, is om ons te wys op die boek Openbaring, en baie spesifiek Openbaring 5 en 6. En in hoofstuk 5 van Openbaring hoor ons van die een wat op die troon sit, Jesus Christus, en dat hy 'n boekrol in sy hand het. En dan word hy gevra, wie is waardig om hierdie boekrol oop te maak? En natuurlik is die antwoord, die sondelose lam, wat vir ons sondes geslag is, Jesus Christus alleen, is waardig om hierdie wonderboek op te maak. En dan volg daar hierdie wonderlike lofprysingslied. En daarna hoor ons in Openbaring 6, dat hierdie boek se seels oopgemaak word. En onder andere is daar dan 'n vierde seel wat oopgemaak word. Hierdie vierde seel is die seel van 'n valperd. En hierdie valperd se ruiter se naam is die dood. En die doderyk het agter hom aangekom. En dan staan daar dat aan hierdie perd en aan hierdie ruiter is die mag gegee om die dood oor 'n kwart van die aarde se bewoners te bring met die swaard, met hongersnood, deur wilde diere en met die pes. Dit beteken dat die natuur en natuurverskynsels en die dood wat deur natuurverskynsels oor ons kom, is steeds onder die mag en die heerskappy van koning. Wat 'n geweldige troos is dit om te hê.
Ook nou in hierdie onsekere tye waar die winde van infeksie en sterfte en onsekerheid en vrees oor ons waai, is ons koning steeds in beheer. Jesus Christus is en bly God. Hy hou aan regeer. Selfs al lyk hierdie winde van die infeksie hoe geweldig. Hy bly koning. En ons wat in Jesus Christus glo, word deur hom vasgehou in hierdie onsekere tye. Ook in die grootste seer en swaar wat oor jou mag kom, as jy in Jesus Christus glo, is jy in sy hand. Hou die koning van die heelal jou vas. Tel hy jou weer op as jy in twyfel begin sak. Die derde manier waarop die Heilige Gees ons troos, is deurdat hy vir ons pleit in gebed. Een van die stukke in die Here se woord wat die mooiste skryf oor die werk van die Heilige Gees, is Romeine 8. En daar hoor ons onder andere, dat die Heilige Gees ook ons in ons swakheid bystaan. Wanneer die winde van ons sekerheid en die gebrokenheid van hierdie skepping, en wanneer twyfel oor ons kom en teen ons druk, is dit juist dan wat die Heilige Gees saam met ons bid. Dit is juist wanneer ons twyfel in ons opkom, en dit is ons mens is en twee wil skeer dat ons herinner word, dat die Heilige Gees self God die waarborg is, dat ons altyd kinders van God sal bly. Hy is die waarborg dat ons alles sal ontvang wat die Here aan ons beloof het. Dit is hy wat ons daarin herinner dat die dat het beter is om deur die storms van die lewe te gaan en in die wil van God te wees, as wat het is om op die stil see te dobber en buiten God se wil te wees. Die broers en sister, daarom roep na die Here wanneer jy in twyfel begin sink. Roep na die Here Jesus Christus en na die Here die Heilige Gees. Beide van hulle tree vir jou in by die Vader. Beide herinner jou daaraan dat hy koning oor die heelal is. Ook wat, oor wat wereldwijd met COVID-19 aan die gang is op die stadium. Beide herinner jou daarvan dat niks jou van die liefde van God kan skyn. Daarom dat ons saam met Paulus dan ook kan bely, dat hiervan so kort tyg. Geen dood of lewe of engele of magte, of teenswoordige of toekomstige dinge of kragte, of hoogte, of diepte, of enigiets anders in die skepping kan my van die liefde van Christus skei, die liefde waar is in Jesus Christus, ons Here. Amen. Kom ons bid saam. Ons Vader in die hemel, dankie, dat ons kan weet dat niks ons van die liefde kan skei, ook nie hierdie pandemie nie. Vader, ons vra dat u met elkeen sal wees, wat op watter manier ook hierdeur geraak word. Of het is dat het iemand is wat 'n klein besigheid het, en wat onseker is oor die tye wat voor lê, as hulle nie besigheid kan doen nie. En of het is dat het iemand is wat op die voorgrond werk, mediese personeel, polisiebeamptes, weermag. Wees ook met hulle, hou hulle in die holte van die hand. Vader, wees met elke bejaarde persoon wat ook bekommerd is oor hulle gesondheid in hierdie tyd. Mag het wees dat hulle ook u genade en u vrede beleef. Ons bid het in die naam van ons koning en ons verlosser, Jesus Christus. Amen. Kom ons loof die Here met lied 464 vers 1, 2 en 3 en daarna bid ons om die seën van die Here. O Heer my God, as ek in eerbied wonder, en al die werke elke dag aan skool, die son en maan, die aarde sterre wolke, hoe hier het elke dag so wonderhoog, dan moet ek jou God, hoe groot is U,
hoe groot is U. Wanneer U hele schepen klinkt het saam, hoe heerlijk Heer, U grote naam. Ik zie die veld, die bosse bergen vlaktes, ik hoor uw fluister, grasse stroom in wind. O Heer, U zorg, verklein, vergroot, ver alles, in U zorg dag na dag voor mij kind. Dan moet ik juich, mijn Redder en mijn God. Hoe groot is U, hoe groot is U, wanneer U hele schepen klinkt het saam. O Heerlijk Heer, U grote naam. U zin wordt mens in ons gebroken wereld. Kom feestig Hij, zij koning heerschappij. Hij maakt weer heel wat zonde hier gebrek heet. Hij brengt weer hoop in redding ook voor mij. Dan moet ik juich, mijn Redder en mijn God. Hoe groot is U, hoe groot is U, van die hele schepen klinkt het saam. O Heerlijk Heer, U grote naam. Kom ons bid saam. Ons Vader in die hemel, dis U wat alle genade gee. Sal U ons toch, nadat ons hierdie kort tydjie gelei het, sal weer oprig en ons moedig, sterk en standvastig maak. Dit bid ons in naam van ons koning en verlosser, Jesus Christus. Amen.